Welkom by vandag se lesing oor prysstrategieë. Het jy al ooit gewonder hoe maatskappye besluit hoeveel om vir hul produkte of dienste te vra? Die antwoord lê in 'n sorgvuldig ontwerpte strategie genaamd prysstrategie. Vandag gaan ons delf in die wêreld van prysstrategieë en sommige van die mees algemene benaderings wat besighede gebruik, ondersoek. 'n Prysstrategie is 'n padkaart wat kliëntepersepsie, produksiekoste en die mededingende landskap in ag neem. Een sleutelstrategie is waardegebaseerde prysbepaling. Hierdie strategie fokus op die waargenome waarde wat kliënte aan jou produk of diens heg. In plaas daarvan om slegs koste te oorweeg, prys jy gebaseer op die probleem wat jy oplos of die voordeel wat jy lewer. Koste plus prysbepaling. Dit is 'n eenvoudiger benadering waar jy 'n winsmarge by jou produksiekoste voeg om by 'n verkoopprys uit te kom. Alhoewel dit eenvoudig is, neem dit nie noodwendig die kliënt se persepsie van waarde in ag nie. Mededingende pryse. Besighede doen navorsing en analiseer wat hul mededingers vir soortgelyke produkte of dienste vra. Hulle kan dan kies om strategies pryse te gee, effens laer om kliënte te lok, gelykstaande aan om markposisie te behou, of selfs hoër om 'n premiumbeeld te projekteer. Penetrasieprysbepaling. Hierdie strategie behels die vaststelling van 'n laer bekendstellingsprys om markaandeel en handelsmerkbewustheid te verkry. Die idee is om aanvanklik kliënte te lok en dan moontlik pryse later te verhoog. Prysafskywing. Dit draai die draaiboek van penetrasieprysbepaling om. Hier loods besighede 'n nuwe, innoverende produk met 'n hoë prys, wat voordeel trek uit vroeë aanvaarders wat bereid is om 'n premie te betaal. Soos die produk volwasse word en mededinging ontstaan, kan die prys geleidelik daal. Dit is van kardinale belang om die regte prysstrategie te kies. Evalueer jou strategie gereeld om by markveranderinge aan te pas en finansiële doelwitte te bereik. Dankie dat jy vandag se lesing bygewoon het.